ek dink is 'n kombinasie van spangees, harde werk, goeie skool, goeie onderwysers en baie genade van bo af. So ons is baie trots op hulle, ja. Mistaken. Hoe voel jy oor jou punte wat jy sopas gekry het? My punte lyk goed, hulle lyk beter as wat ek verwag het. Ek het baie gestres en dapper op 'n paar dae, maar dit lyk goed. Baie dankbaar, baie verlig. Ek moet sê teen gisteraand het ek begin twyfel en het ek baie nervus geraak, maar ek is nou baie trots en baie dankbaar. Sy het 8 vakke waarvan sy veral 8 onderskeidings gekry het. As ek my nie misgis, ek dink almal is bo 90%. So van graad 8 af werk sy as 'n bringerkant op alle vlakke. Op die einde van die dag is sy beloon vir harde werk. Ek gaan bioregte hier by Maties swat en ek gaan koshuis toe, Irene toe en ek... Met alles wat laatste by alle universiteiten landswijd gebeur het, is jy opgewonde om universiteit te gaan, is jy bietjie bang? Bietjie van al twee. Kijk, ek denk die ding wat jou bang maak is die feit dat is een nieuwe begin, is een nieuwe wereld wat jy instap. Maar ek sal nie sekers bang vir dit wat op die universiteit aangaan nie, want op die einde van die dag is dit mense wat beklei vir dit wat hulle in glo. En hoewel ek nie heeltemal staan vir die geweld of wat toegepas word nie, is ek fine met wat op die universiteit eintlik aangaan. Nee, ek denk nie, ek glad nie bang nie, reg vir dit. Ek sal nie seker nog als bang nie, maar as dit gebeur, dan gebeur het, maar dan doe ek maar net een van die dinge as dit nou soos weer hierdie jaar gebeur, maar dit is iets wat mens soos afsin om te studeer. Aan die een kant is ek eintlik effens opgewonde, want ons kan nou deel raak van hierdie en deel raak om 'n verandering en 'n verskil te maak en om actief deel te neem aan die landse verandering, so is eintlik alles baie exciting.